Wat as ek nooit met aanlyn bemarking begin het nie? Wat as? Jep, ek sou nou nog gesit en scroll het. Ek sou nou nog gesoek het sonder om te weet waarna ek eintlik soek. Ek sou nooit geweet het dat ek met hierdie selfoon in my sak, waaraan ek elke maand so duur moet betaal, hy selfoonkontrak, dat ek daarmee tot $900 per week of selfs per dag kan maak nie. Ek sou nooit geweet het dat ek dollars hier in Suid-Afrika kan verdien. Ek hoef niks op te gee nie. Dis 'n side hustle. Dit hou my net 2 ure per dag besig. Ek sou nooit geweet het hoe maklik en hoe lekker dit is nie. Nooit. 17-jarige tieners wat R16 000 per week maak uit hulle slaapkamer uit. Ek sou nooit geweet het dat kliënte net soos ek voel en na dieselfde dinge as ek soek nie. Wat as? Wat as jy vandag ja sê in die comments en jy begin R16 000 per maand of selfs per week verdien? Wat as? Wat as? Al wat ek kan sê op al hierdie wat asse, man, dit is vir my soos manna uit die hemel.